Jy weet, Wi-Fi het sy eie geheime alfabet. Kom ons kyk wat daai letters nou eintlik beteken. Hierdie simbole is oral, op jou foon, jou router. Maar wat sê dit nou eintlik vir jou? So kom ons kraak hierdie Wi-Fi kode saam. Jy sal sien dis eintlik heel eenvoudig. Eerstens, 802.11, dis basies die amptelike reëlboek. Dis die taal wat alle Wi-Fi toestelle praat. En daardie letters, soos A, B, G en N, wel, dis net verskillende weergawes, soos updates. OK, so hoe werk dit alles nou eintlik? Hoe gebruik jou foon hierdie reëls om te gesels? Wel, jou toestelle stuur en ontvang radioseine. Dis hoe hulle met mekaar praat oor die lug. En die 802.11 standaard, dis die reëls wat bepaal hoe vinnig en duidelik daai seine kan wees. Dink daaraan as 'n onsigbare brug, een wat jou toestel veilig aan die internet koppel. Goed, dis nou alles baie tegnies, maar hoekom moet jy hieroor omgee? Maak dit regtig saak? Absoluut. Daai letter bepaal hoe goed jou video stroom en hoe vinnig jy goed kan aflaai. As jy weet wat dit beteken, help dit jou om beter aankope te doen. 'n Nuwer letter beteken vinniger Wi-Fi. En net so is die kode gekraak. Jy kan nou slimmer tegnologiekeuses maak. So, gaan kyk bietjie watter Wi-Fi standaard gebruik jou toestelle. Is dit dalk tyd vir 'n opgradering?